aan daai kant doen ons. Kyk, hier is soms. Kan jou volg. Hoe kan jy? Nee, laat ek okay, wag. Okay, ons gaan Met jou volg. ja. Okay, maar ek gaan nou Ek gaan die video film maak. Ja, en dan skryf jy op ster. Jy kan vir my graag jou aangee. Ek gaan sê soms met daar. Laat ons hierdie hangers uit. Ek sal myne net op. Ek wil weer op die stoel sit. Ek sal val. Ons nie al ja, dit is die volgende ene na Alflyway. Daar druk aan. Sê my net pyp. Nader my goed by is na Alflyway. I'm just a passing through.
restored glory land will live eternally. The saints on every hand are shouting victory. The songs of sweetest praise drift back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what would I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door. I can't feel at home in this world anymore, and I can't feel at home in this world anymore. Christoph, I can't hear you properly. You can't hear? I cannot hear you. Listen properly. Listen properly. Skies? Ek weet nie of hulle jou bietjie opdruk so die ding, maar ek probeer pitch match, maar ek weet nie wie ek hoor nie, so. Net een. Ons doen net een key change. Van in die derde versie. Sonder cap. Dis wat ek dink. Maar kom ons kyk. Dit swart. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ my Savior. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of hell and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ my Savior. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Standing in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ my Savior. I'm standing on the promises of God. Lekker. Sien jy, I'll fly away kan oorgaan, maar ons moet nie. Kom ons hou dit net. Ja, ons is omvat net nie. Ek like.
Matteus is eers neef. Ja. We like it. Yes. Nee. Christus. Goeienaand julle. Baie welkom by vanaand se diens. Kom ons gaan so 'n bietjie klein bietjie vroeër begin. Ons het 'n paar ekstra liede wat ons gaan sing vanaand. Kom ons sluit gou die oë. Almagtige Hemelse God en Vader, dankie vir die wonderlike voorreg om weer hier te bymekaar te kan kom om U naam te loof en te prys. Liewe Heer, is my gebed dat dit wat ons sal sing net vir ons harte sal voorberei vir die boodskap wat daarop sal volg. Amen. Heavenly Father, I appreciate you. Heavenly Father, I appreciate you. I love
on the promises of Christ my King. Through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, I'm standing. I'm standing on the promises of God. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God. Born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed. Watching and waiting, looking above, filled with
Ons gaan gou geleentheid gee vir die kollekte om opgeneem te word. This world is not my home. I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what would I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land, we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise will back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what would I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what would I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. And I can't feel at home in this world anymore. Goed, kom ons sê dit dankie. Here, baie dankie vir 'n geleentheid soos hierdie om by mekaar te kan wees. Dankie vir u woord wat ons te kan lees en oordink en bepeins. En ag Here, neem hierdie dag vir u rekening, hierdie aand. En dankie Here vir die inkomste wat geïn is. Ons wil vra dat u of ons as kerk daar die wysheid en die insig sal gee om die regte besluite te neem tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Ons nooi julle dan om saam te staan vir die laaste. Nader my God by, steeds naderby. Alles waaroor
ja, hartlike goeienaand aan almal en ons is bly julle is hierso ten spyte van 'n bietjie koue en ons is dankbaar dat julle hier saam met ons is. Nou ja, Elmar was ons lidmaat in Kempton Park en Nadine was ons lidmaat in Brits en nou vanaand is hulle hier. En ons is baie bly en baie dankbaar dat julle dit kon uitkoop om hier te kon wees. Nadine het haar pappa hierdie week aan die dood afgestaan en die diens is nou môre daar in Pretoria en ons wil net vir jou sê ons innige meegevoel en ons weet dat die Here julle sal deurdra en sal versterk ook môre. Nou ja vriende, dan het ek net een afkondigings wat ek net onder die aandag wil bring en dit is dat onthou eerskomende Vrydag aand 6:30. Dan word jy aangekla. Ag, bid maar vir my ook asseblief. Nou weet jy wat om te verwag nie. Maar asseblief kom woon dit by, kom geniet dit. Onthou net om asseblief vir Henny en of Susie te laat weet voor of op Dinsdag hoeveel kom volwassenes en dan ook die kinders sodat hulle kan alles in gereedheid kry. Baie dankie. Ons gaan nou dadelik saam 'n gebed doen terwyl jy so sit, dan gee ek dadelik oor vir Elmar om vir ons voor te gaan. Onse dierbare wonderlike hemelse Vader, dankie dat ons tot U kan nader soos wat ons nou so pas gesing het. En Here, dankie dat ons kan kom na die troon van genade toe. En dankie Here dat U die scepter uitsteek sodat ons kan nader gaan. Dankie dat U seun vir ons die weg gebaan het. En Here, ons weet vanaand is daar baie duisende miljoene mense wat nie die evangelie gehoor het nie of verdraaide boodskap gehoor het en wat nog by U moet uitkom deur wedergeboorte. En Here, ons wil kom luister vanaand na Elmar hulle van dit wat in Japan gebeur, sodat ons net 'n kykie kan kry van dit wat daar ver gebeur in 'n land waar ek dink nie een van ons al was behalwe hulle twee nie. En Here, dat U vir hulle sodoende die vrymoedigheid sal gee. En ek wil nou ook reeds bid vir hulle twee, Here, dat U vir hulle die weg sal baan en sal voorsien en vir hulle sal lei. Het is net soos wat die Gees van God, van kennis, ons elkeen lei in U waarheid, dat U vir hulle sal lei en sal bring by die plek waar U wil hê hulle moet wees. Baie dankie Here, ons bid die seën van God vanaand af op ons byeenkoms en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie Elmar, ek gee vir jou. Konbanwa, watashi no namae wa Elmar desu. Kochira wa watashi no tsuma desu. こんばんは。私たちは本当に嬉しいです。一緒にイエス様の服と一緒に参拝しますね。皆さんおはようございます。間違えました。こんばんは。Excuse, ek sê goeiemôre. Dis ek nie. Ek wil net sê goeienaand. 私はナディンです。今私たちの赤ちゃんここにいません。でも私のママにいます。So ons het net gesê goeienaand aan elkeen. Ons gaan nie net Japanees praat nie. Ek het gesê ons dogtertjie is nou nie saam met ons vanaand hier nie. Sy is by my ma daar so in Pretoria. En Elmar het my net gesê, ons is so bly om so saam met julle hier te kan wees en saam Jesus te kan loof en aanbid. En ek wil net vir julle sê, ons kom in baie gemeentes, maar so hierdie voorsang, julle span is regtig, ek was so bemoedig deur die liedere en ek eer die Here vir so wonderlike voorsang span. Ja, so ons gaan sommer weer saam sing. Maar nie so goed soos hulle nie. Nou, ons gaan vir julle twee liedere sing wat in Japaneese vers en dan ook in Afrikaans en Engels. Ja, die eerste liedjie, of albei van dit sal julle ken. Die eerste ene
Okay, ja. Is Jesus aan my by die kruis, 'n liedjie wat ek seker is u almal sal ken. So sal twee verse in Japaneese en dan een in Afrikaans en dan 'n ander liedjie Lord I lift your name on high wat ons ook in Japanees vir julle sal sing. Okay. Jujika no kage ni
nie. So gewoonlik, as julle enigstens dalk ander sendlinge al hier by julle gehad het, sou hulle dalk ook hierdie vers aangehaal het. En dit is Handelinge 1 vers 8 wat sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as hele Judea en Samaria en tot die uiterste deel van die aarde. En dit is juist hierdie laaste gedeelte van hierdie vers wat ons vanaand met julle wil kom deel, en dit is uiterste van die wêreld, omdat Japan 14.000 kilometer van Japan is. En ek wil net sê so met 'n opening gedagte, dat vanaand is ons hier om oor Japan te praat, maar ons hart is absoluut waar ook al ons kom, om verteenwoordigers te wees van sendelinge in die hele wêreld. Of dit plaaslike sendelinge is, of daar in die uiterste dele van die wêreld. En vanaand is dit ons begeerte, dat daar binne u ook 'n brandende begeerte sal wees, vir 'n wêreldvisie, 'n visie wat God het. Die hart van God is die wêreld. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het vir ons. En dit is vanaand, kom ons om oor Japan te praat, maar is dit ook ons begeerte, dat ons u sal herinner aan al die sendelinge wat u dalk voorbid. Nou, ons organisasie is gestig deur Hudson Taylor, en Hudson Taylor het vir ons hierdie gedeelte gesê, the Great Commission is not an option to be considered, it is a command to be obeyed. En dit is iets wat ons tot ons harte kan neem, dat dit wat die Here vir ons gegee het, hierdie opdrag om sy evangelie uit te dra in 'n wêreld daar buite, moet ons nie dink dat dit is vir die ou langs my nie. Dit is nie net vir die predikant of net vir die sendeling nie. Dit is vir elkeen van ons. En ons moet hierdie opdrag opneem en ons moet dit persoonlik maak. Ons moet ons eie maak. En dit moet 'n vreugde wees om dit te kan uitdra aan 'n wêreld daar buite. Nou, ons wil nie lank spandeer op hierdie afdelingkie, net vir die van u wat nie ons ken nie en waar ons vandaan kom nie. Nou, ek is gebore in Namibië in Windhoek, en toe het ek in Suid-Afrika saam met my gesin baie rondgetrek, en so op die ouderdom van 7 jaar oud het ek my lewe vir die Here gegee, en ek kan daai aand onthou waar ek op daai ouderdom, al was ek net 7 jaar oud gewees, kan ek presies onthou wat ek en geweet wat ek gedoen het. En ek het daar op my knieë gegaan en vir die Here gesê, Here, hier is my lewe vir u. Maak my nuut, was my skoon, maak my u kind. En ek het daar opgestaan en ek het geweet, dat ek weet, die Here het my siel gered. En die pad wat ek van daar af verder gestap het, ja, dit was nie altyd perfek nie, en toe ek 'n tiener geword het, het ek maar 'n bietjie die pad byster geraak, en so 'n bietjie stout gewees, en die stem van die Here probeer dooddruk het, maar die Here het aangehou, by my geklop en my gesê, Elma, ek wil jou gebruik. En ek het gewerk vir 'n maatskappy, en die maatskappy het my gestuur in die middel van Afrika, in daar in die Kongo en die DRC, waar ek daar gesit het een aand, en die Here met my kom praat het, en my gesê het, deur Matteus 6 vers 33, soek alleeers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en hy sal vir jou toevoeg, wat jy nodig het. Maar natuurlik, as 'n jong man het ek gedink, dat ek moet al die geld in die wêreld bymekaar maak, ek moet ryk wees, ek moet my begeertes uitleef, en dis nie verkeerd om lekker dinge te doen op hierdie aarde nie, maar die Here sê vir ons, soek eers sy koninkryk. Soek dit eerste, plaas dit eerste, en hy sal vir jou kom gee wat jy nodig het. Nou, ons het, ek en Nadine het ontmoet op die kweekskool, van die EG Kerk in 2016 Januarie, en die Here het my pad so gelei dat ek eers sendingwerk bietjie gedoen het op my eie, en toe het ek by die kweekskool uitgekom en vir Nadine ontmoet in 2016 Januarie en 2016 Desember, toe is ons getroud. En ek sê altyd, as jy weet, dan weet jy, dan hoef jy nie lang te wag nie. En as die Here vir jou daai spesiale persoon gee wat by jou pas, dan hoef jy definitief nie eers verloofd te wees vir 5 jaar en dan eers te trou nie. Jy kan dit sommer dadelik doen. Maar so het ons pad toe saamgekom, en die Here het op ons witbrood het ek vir Nadine gesê, ons moet nou saam bid en vir die Here vra waar wil hy ons gebruik. Moet ons 'n predikantspaar word of moet ons in die sendingveld ingaan?
En die Here het baie duidelik vir ons kom wys dat ons moet vir hom werk in die sendingveld. En in 2017 het ons Japan toe saam besoek as 'n visie uitreik en daar het die Here ook meer vir ons kom vasmaak dat dit is die sendingveld waartoe ons moet gaan. Ja, nou, ek sê altyd my roepingsverhaal en ek is jammer vir die wat dit al reeds gehoor het. Het begin op die mooiste en die kosbaarste plek en dit is in my ma se moederskoot. En nou dat ek ook 'n mamma is, is dit nog meer spesiaal vir my. En besef ek maar net die krag wat daar is ook in 'n mamma se gebed vir haar kind, al is die kind nog nie eens gebore nie en in die swangerskap. Want my ma het 'n kind 'n babatjie op 8 maande van haar swangerskap verloor net voor my. En dit was toe nou 'n baie moeilike tyd vir haar en sy het toe gevra, Here, sal U vir my nog 'n kind gee? Ek het al reeds 2, sal U vir my nog 'n kind gee? En ek beloof om hierdie kind in U woord groot te maak en haar eendag, hom of haar, eendag te offer vir U diens. En my ma het daai dag ook gevra dat daar iets anders sou wees aan my. Nie om my voor te trek of my 'n wit broodjie te maak nie, maar dat daar iets sou wees wat haar sou herinner aan my. En ek is toe gebore en ek het toe blou oë en ek is die enigste een in ons gesin wat blou oë het. En my pa het al ewig gekyk, verander hierdie kind se oë nie. En my ma het altyd gesê dis die belofte wat sy gemaak het aan die Here en dit was die herinnering dat sy hierdie kind moet grootmaak volgens die Here se weë. En sy het natuurlik my boetie en my sussie ook groot gemaak in die weë van die Here. Maar my ma het my nooit vertel daarvan, jy kan regtig net vanaand eintlik in groot hartseer ook met my pa wat nou oorlede is, maar ook absoluut die Here se hand in my lewe raak sien dat ons hier in Suid-Afrika is, kan ek getuig van 'n wonderlike huis waarin ek kon groot word. Nie 'n perfekte huis nie met ouers wat net alles reg gedoen het nie, maar 'n huis waar my ouers ons huisgodsdienst gedoen het, ons op konferensies toe gegaan het, jeugkampe en waar ek Jesus kon leer ken as my verlosser en ek eer hom vir so 'n huis. Ek baie keer wil ek dit so beklemtoon dat mens iets soos huisgodsdienst nie moet afskeep nie, want dit het 'n absolute impak in my lewe gehad om dit saam te kon sing, al die liedjies wat ons gesing het en saam te kon lees en bid. Nou, toe ek 14 jaar oud was, het ek my lewe vir Jesus gegee op 'n winkelspreid CVV of CSV kamp en daar besef ek het Jesus nodig. Alhoewel my ouers die Here gedien het en ek altyd die evangelie gehoor het ek daardie dag besef ek moet Jesus aanneem as my verlosser. En ek was toe nou in Brits gemeente en op daardie stadium met baie uitreike gedoen aan Mosambiek en Swaziland of Mosambiek toe spesifiek. En daar het die Here al hoe meer in my hart begin iets wakker maak vir 'n roeping vir onbereikte mense, vir mense wat nog nooit die blye boodskap gehoor het dat Jesus red nie. En toe ek 18 jaar oud was, soos baie jong mense, het ek geworstel, wat moet ek doen met die res van my lewe? Ek wil iets gaan studeer het, ek wil universiteit toe gegaan het, maar daar was so 'n dringendheid in my hart, dat ek geweet het, die Here roep my vir voltydse diens. Nou langs die kort, ek het toe by OM, Operasie Mobilisasie, se opleiding hulle opleiding gaan doen in Pretoria, en toe vir 2 jaar sendingwerk gedoen op hulle skip. Nou daai skip is heidaglik ook in Suid-Afrika, hy gaan so reg oor die wêreld, en hy's nou in die Kaap, en ek het so goeie herinneringe van die skip, wat ek in 'n kerkbank, byvoorbeeld in Sri Lanka of in Thailand gesit het, en dan sit ek daar, en die tannie langs my se Bybel is in haar taal vertaal, of ons sing 'n liedjie waarmee ek groot geword het in Afrikaans, en ek net gedink in haar 2 jaar, Here, U is so getrou, dat deur al die eeue die evangelie verkondig is. Jy weet, ons gaan vanaand vir u baie vertel van die onbereikte dele van Japan, maar daar is absoluut die feit dat daar kerke in China is, en in Suid-Korea, en is die Here se getrouheid, en is die Here se getrouheid in sy sending en in sy kerk, en hy is die een wat dit onderhou. En dis wat ons lewe absoluut, ons is nou al beide, van 2012 wat die Here ons geroep het, is ons afhanklik van die Here, is ons in die sending, of ons nou op die kweekskool was of wat ook al, en ons het absoluut die Here se getrouheid gesien. Daarom twyfel ons nie 'n oomblik dat as hy jou roep, wie ook as daar dalk iemand hier is wat dalk voel die Here roep, moet nooit dat mens twyfel in sy voorsiening en sy getrouheid nie, want soos ons hier staan vanaand, kan ons getuig van sy getrouheid. In elk geval, ek het toe nou ook kweekskool toe gegaan, toe ek terug van 2 jaar gekom het, almal ontmoet, en toe in 2019 het ons toe Japan toe verhuis en daar gebly. Nou net so 'n bietjie agtergrond oor Japan. Japan se populasie is nie meer 127 miljoen nie, maar dit is besig om af te gaan. En ek dink hulle trek so by 123 miljoen populasie. Maar baie interessant is dat Japan is eilande. Nou dit is oor die 6800 eilande.
maar net so oor die 430 van hulle word eintlik bewoon, maar daar's die 4 hoofeilande van Japan. Nou dis waar die meeste van die populasie op bly. Nou die oppervlakte van hierdie eilande is meestal bergareas en bosareas. Dis eintlik maar vulkaan-eilande wat ontstaan het uit vulkane wat reg oor Japan is. Nou behalwe vir al die aardbewings en tsunamies en al daai dinge is daar nog vulkane ook daar, so jy moet net koes vir alles. Nou 30% van die oppervlakte is waar die mense op bly. Daai 70% kan jy nie huise opbou nie, dis te veel bosareas en bergareas. Nou daai 30% is so groot as die Vrystaat. Nou dink jouself in omtrent dubbel Suid-Afrika se populasie bly net in die Vrystaat. Dan weet jy hoe digbevolk Japan is. En nog iets interessant van Japan, wat ek nou nie daar sien staan nie, is dat 2% van die populasie kan Engels praat. 98% kan nie. So as jy Japan toe gaan, moet jy die taal leer. Jy gaan nie oor die weg kom net met Engels nie, veral nie as jy die evangelie wil verkondig aan 'n nasie soos die Japaneese nie. Jy gaan moet Japanees leer. Ja, so Japan is geïsoleerde kultuur. Dit is nie soos in Suid-Afrika wat ons 'n reënboognasie is en verskillende kulture en tale het nie. Hulle is monokultuur, so almal daar is tipies Japanees wat kort is en praat Japanees. Tegnologies is dit baie gevorderd. Materialisties is hulle baie ver voor Suid-Afrika. So dis 'n hele ander benadering tot sendingwerk. Dit is nie, hulle het nie 'n fisiese behoefte nie. Hulle het nie soos as jy nou in Afrika opgaan en jy vat 'n geskenkpakkie vir elkeen of gee vir hulle kos nie. Hulle het nie fisiese behoeftes nie. Dis die kultuur en die godsdienst is so mekaar geweef dat dit regtig nie eintlik kan geskei word nie. So ons sê altyd wanneer 'n Japanees by Jesus uitkom, is dit regtig asof hulle 'n deel van hulle identiteit as 'n Japanees moet prysgee, omdat daar so baie boeddhistiese en shintoïstiese rituele sommer net in hulle kultuur is. Wat eintlik wys die prys wat hulle moet betaal as hulle Jesus aanvaar as hulle verlosser. Nou die hoofgelowe is Shintoïsme, wat eien aan Japan is. Ek dink dit is ergens anders in die wêreld nie. En Boeddhisme. Nou dis nie dat hulle die een of die ander een is nie, soos daar lyk dit nou asof die een helfte dit is of die ander helfte die ander kant, maar hulle is eintlik maar basies al twee gelowe. Hulle meng dit en hulle gebruik rituele van al twee gelowe deur hulle leeftyd. Soos byvoorbeeld Shintoïsme word baie gebruik by geboorte en daar's baie boeddhistiese rituele wat by begrafnis gebruik word. So hulle meng die twee so deur mekaar. Nou net bietjie Shintoïsme is ook maar baie te doen met voorvaderaanbidding. Soos jy weet dat die Japaneese dink mos die emperor is soos 'n deity, hy's 'n god. Wat tussen hulle is, so hulle soort van aanbid hom ook. Maar deesdae kan jy sien in die politiek, hulle raak bietjie kwaad vir die geld wat gebruik word op verkeerde plekke. So hulle sien hulle eie gode doen ook maar verkeerde dinge. Maar ons wil altyd hierso stil staan waar u kan sien dat daar is net 1% Christene in Japan. En onder daai 1% Christene val nog die Jehovah-getuies, die Mormone, Rooms-Katolieke, so protestante Christene is omtrent so 0,4%. En daarom voel ons so ernstig in ons hart dat die Here ons stuur vir 'n land soos dit, waar daar baie keer mense is wat nog nooit eers gehoor het van die Bybel nie. Nou in Japanees sê ons as iemand vir ons vra, hoekom is ons in Japan, wat doen ons daar, wat se werk doen ons, dan sê ons vir hulle, watashi wa, wat beteken ek, watashi wa senkyoshi desu. Nou senkyoshi is sendeling. Dan as hulle nou daai Japaneese woord hoor, dan moet ek nou baie keer vir hulle verduidelik ook wat daai hulle eie woord en hulle eie taal beteken, want hulle nog nooit dit gehoor nie. En so besef 'n mens dat daar is 'n land in 2024 waar daar so baie mense is wat nog nooit gehoor het van Jesus nie. Mense kan dit amper nie glo nie. Ja, amper in dieselfde vlak van daar's 'n land in 2024 waar net 2% van hulle kan Engels praat. Terwyl ons dink by onsself, maar dis dan die taal van die wêreld. En so is dit so 'n groot nood om na daai land toe te gaan, om met daai mense te werk. Waar jy, wat verskriklik moeilik is dat jy moet nou Japanees leer, maar nou moet jy nog die Christelike terminologie ook in Japanees leer, en dan moet jy meeste van die tyd dit vir hulle verduidelik ook.
in hulle eie taal. Dit maak dit baie moeilik. Hulle sê Japan is 'n begrafplaas vir sendelinge, omdat dit so moeilik is. Die taal is so moeilik, die kultuur is so moeilik, en dan verstaan die mense, jy moet van soos babataal, Christelike babataal, hulle met melk voer van kleins af, dat hulle begin verstaan waaroor dit gaan. Ja, nou die organisasie saam wie ons werk is Overseas Missionary Fellowship en dis gestig deur Hudson Taylor. Die eerste naam was China Inland Mission en dis toe verander na Overseas Missionary Fellowship. Nou, ons lewe in Japan natuurlik, soos ek nou net gesê het, die taal. Ons moet begin om die taal te leer. Ek sê altyd, ons moet dit kan leer lees, skryf en praat. Nou, as jy dokter toe gaan en jy moet daai vorm invul, jy kan dit nie in Engels invul nie, jy moet dit in Japanees invul, anders gaan die dokter nie verstaan nie. So jy moet leer om daai skrif te skryf. Nou, dit het baie lank gevat en moenie dink dat ons julle flou is dat ons vlot Japanees kan praat of skryf of lees nie. Ek dink dit gaan nog baie jaar vat. Hulle sê dit vat omtrent so plus minus 5 jaar om by 'n punt te kom waar jy gemaklik voel om die taal te praat. Nou, dis nie gemaklik in alle onderwerpe nie, dis maar net op die straat gesprek voer met iemand gemaklik, sonder om oor jou woorde te struikel die hele tyd, of die hele tyd te vra, wat is hierdie woord, hoe sê mens daai? 5 jaar. Nou, ons is gewoond aan ons Germaanse tale, as ons dit leer, dan vat dit jou soos ten minste 6 maande, dan kan jy begin met mense kommunikeer. Nou, Japanees is glad nie so nie, ek het 1 hele jaar Japanees geswat, en ek het na daai jaar om myself gesê, nou hoekom kan ek nog steeds nie eers 1 sin in Japanees sê nie, sonder om dit af te lees of dit voor te berei 100 keer voor ek dit sê nie. En dit het my amper by 'n punt gebring waar depressief gevoel het daaroor, want dit was so moeilik om daai taal aan te leer. Ja, hier is maar net 'n foto van ons juffrou Kitagawa Sensei wat regtig dit om missie en op poging gemaak het om ons Japanees te leer. Nou, ons sê altyd, ons het regtig 'n weermag van onderwysers nodig gehad om vir ons Japanees te leer, en elke een van hierdie mense wat daar is, Japaneese gesigte wat julle sien, het regtig dit hulle hart en siel ingesit om ons te help met Japanees, en ons kon op verskeie kere ook vir hulle vertel van die Here, want die ding is, hulle was so gefassineerd, wat doen ons as Suid-Afrikaners nou hier in Japan, en gaan na 'n taalskool toe, gaan na 'n gemeenskapsentrum waar hulle was alles vir almal vrywillige onderwysers. Wat doen ons? Hoekom het ons hierdie belangstelling om Japanees te leer? En dit was altyd 'n guldige geleentheid om vir hulle te sê, ons is sendelinge, ons glo in Jesus, ons werk saam met die kerk, en ons is hier om hoop te bring. En op die onderwerp van hoop, iets wat ons nog nie genoem het nie, is Japan het die hoogste selfmoordsyfer in die wêreld. Dit is vir my so ironies, eintlik 'n land wat so goed ekonomies doen, wat geen behoefte materialisties het nie, sukkel die mense geweldig baie met geestesgesondheid, en is dit regtig die hoogste in die wêreld. En hoekom? Omdat hulle nie Jesus het nie, omdat hulle nie weet dat hulle laste na hom toe kan bring nie. Daar's iets in Japan wat hulle noem hikikomoris. 'n Hikikomori is iemand wat in hulle huisgesin, hulle self heeltemal isoleer van die samelewing, soos regtig heeltemal, gaan nooit uit hulle kamer uit nie, hulle ouers gee hulle kos deur die deur, of wat hulle net nie die druk van die samelewing kan hanteer nie. Want daar in Japan word daar baie klem gelê op jou akademie, waar jy studeer, wat jy kry in matriek, het jy 'n universiteitsgraad, en party mense kan net nie cope met dit nie. En dan gebeur dit dat hulle hikikomoris word. En dit is 'n erg skaam, hulle noem dit in Engels, Japan is ook 'n shame culture, wat beteken hulle sal nooit erken hulle het 'n fout nie. As daar in 'n gesin is, 'n ma sal nooit na haar vriendin toe gaan, of na 'n dominee, of wie ook al, selfs 'n boeddhistiese monk toe gaan en sê, hoorie, ek het hierdie behoefte, my kind gaan deur hierdie ding nie, want dit is 'n absolute skande vir hulle. En ek dink dis hoekom die Here ook ons deur baie dinge in ons eie lewe gebring het, om ons voor te kon berei, om met hierdie mense te kon werk, om begrip te hê vir mense wat so swaar kry en so hulpeloos voel. En hoe wonderlik dat ons dan hierdie blye boodskap, dat Jesus jou uit daai gat uit kan kry. Jy het nie nodig om jou lewe te neem nie, maar jy kan vreugde in hom vind. Ja, so ekskuus jou. Dis maar net 'n paar foto's waar ons nou maar net die taal geoefen het. So, daar's omtrent so 10.000 van daai kanji prentjies, maar ons hoef nou nie almal te probeer memoriseer nie, ek dink ek sal dit ooit reg kry nie. Toe maar, van die Japaneese kry dit nie eers reg nie, ons het al baie keer, ek sal nou vertel van een van my vriende wat ek daar gemaak het,
dan sal ek vir hom vra, hoe skryf 'n mens hierdie woord? En dan haal hy sy foon uit en dan gaan soek hy dit. Dan dink ek myself, jy soek dit, hoe moet ek nou die taal leer as jy dit ook nou moet gaan soek? So ja, ons moet ten minste so 2.500 van daai karaktertjies memoriseer om gemaklik oor die weg te kom, om te kan skryf en dokter toe, tandarts of een of ander vorm in te vul, of die koerant te probeer lees, net so 2.500 van hulle memoriseer. Ja, ek wil nie sê iets op die taal ook, ons probeer altyd vir mense wat duidelik hoe moeilik Japanees is, want soos as jy nou byvoorbeeld melk in Afrikaans is melk, en in Engels is dit mos nou milk, so daar is daai verwantskap, jy kan half min of meer uitmaak, maar in Japanees is melk gyunyu, so dit is mos nou glad nie naby melk of milk nie, so dis wat ook Japanees so moeilik maak, daar is geen verwantskap, daar is geen iets in my se brein wat 'n link kan maak tot, okay, dit is nou hierdie soort gelyk aan Afrikaans of so nie. En ek dink dit is wat ook, dis hoekom almal gesê het, hulle sê Japan 'n begrafplaas vir sendelinge is, want jy gaan met soveel passie en soveel ywer na Japan toe en dink, "Jo Here, ek wil net so werk vir U en ek wil hê so baie mense moet by Jesus uitkom en dan moet daar lewing wees." En dan kom jy daar aan en jy kan net sê, "Konnichiwa, o genki desu ka? Hallo, hoe gaan dit?" En dis al. So dit is ook deel van dit. Daar's geen verwantskap aan enige taal wat ons ken nie. Nou, ons het hele paar maande gesit en die taal probeer leer, agter die boeke gesit, elke dag, vir ure dit geleer, maar toe kom ons by 'n punt dat ons net gevoel het, maar ons wil nie net heeltyd agter die boeke sit nie. Wat kan ons net begin doen om die evangelie te kan begin verkondig? En so het ons toe die Here vir ons gewys, Nadine gewys om die gitaar op te tel, want ek dink ek sal net weer laat val het. En sy het toe die gitaar begin leer speel en so kon ons dan geestelike liedere in Japanees wat alreeds vertaal was in hulle taal, of party van hulle kon ons net bietjie hier en daar byvoeg en dit vir hulle sing. Nou die Japaneese hou baie van opvoeringkies. As jy enige opvoeringkie doen, al is jy nie baie goed nie, solank jy net 'n buitelander is en jy probeer iets soos dit doen voor hulle, dan geniet hulle dit verskriklik baie. So die feit dat dit geestelike liedere was wat ons vir hulle gesing het, het hulle niks oor omgegee daarvoor nie. Hulle het net gesit en luister. En so kon ons die evangelie so deur liedere by geleenthede waar ons by ons taalskool as hulle 'n opvoering dag het of iets, dan gryp ons dit so aan en dan sing ons vir hulle liedere en dan kan hulle so die evangelie ook gehoor het. Nou ek het ook besluit toe om tennisles aan te bied. Nou, ek het tennis gespeel toe ek jonger was. My broers het baie erg tennis gespeel. Hulle was baie beter as ek gewees. Maar ons het tennisafrigting gekry by professionele tennisafrigters. En so kon ek toe daai talent wat die Here gegee het gebruik om sommer enige iemand in die samelewing daar in die area gesê hulle kan verniet 'n tennisles kom kry, maar dan moet hulle net na die tyd sit dat ek net vir hulle 'n storie uit die Bybel uit vertel. Nou dit het my omtrent 'n hele week gevat net om 5 tot 10 minute se storie voor te berei in Japanees. En dan soos jy daar sien op daai foto het ek in elk geval so gesit en dit afgelees want ek was te bang om dit vrylik te doen. Net nou sê ek iets verkeerd of val struikel oor my woorde. En so kon ek dan ten minste ook die evangelie verkondig aan die kinders. Al is dit net 'n storie soos Dawid en Goliat of Jona en enige so eenvoudige storie wat ek net so vinnig vertaal het en vir hulle so kon vertel het. Ja, 'n ander bediening wat ons gehad het, is vriendskap evangelisasie werk. So oor ons vir ons gekom het ons vir die Here gevra en het ons gebid dat ons soveel as moontlik vriende kon maak. En die feit dat ons anderste is, alhoewel ons donker hare het, lyk ons mos nou nie nou soos Japaneese nie, was nogal 'n aantrekkings of 'n pleister, hoe sê mense aantrekkingspleister of hoe ook al, vir hulle om belang te stel en ons vriende te wou word. Ons was net 'n paar maande in Japan toe was ons genooi na 'n troue toe, 'n Japaneese troue toe. En later het ons uitgevind, is eintlik vir hulle soos 'n wild ding, as jy nou 'n buitelander op jou troue gehad het, ons nie eers vir Mami Sanne was haar naam regtig geken nie. So dit het regtig deure oopgemaak deur die feit dat ons anderste is, om met hulle vriende te kon maak. Nou, ons juffrou Kitagawa is haar naam, en maar jy noem haar Kitagawa Sensei vir juffrou, en sy het dit haar missie gemaak om ons bloot te stel aan alles wat Japanees is. Sy het ons altyd na
plekke toe gevat waar daar kulturele opvoerings of allerlei dinge was en dan sy losgetrek en alles vir ons verduidelik en dan ek het so 10% verstaan wat sy sê en Nadine 15% en dan het ons maar bymekaar gesit. Maar so het sy dit haar missie gemaak om ons altyd uit te vat en vir ons te wys en te vertel die kultuur van Japaneese en dat ons dit alles kan inneem en so die Japaneese hou daarvan as jy belangstel. So jy moet jouself in die kultuur ingooi en in hulle samelewing en net dit indrink en dit leer. Jo, ek het die vorige keer wat ons ook hier was vir julle vertel van hierdie Tannie Nakashima-san, sy het by die Here uitgekom na tyd wat sy ons vroulike of vroue byeenkoms elke donderdag 3 uur bygewoon het en die Here het regtig, as ek dit dalk nie die vorige keer gesê nie, 'n wonderlike les vir my geleer deur hierdie Tannie. Want al wat ek gedoen het, en ek sê nou nie dit was ek nie, maar al wat ek regtig gepoog het om te doen vir hierdie Tannie is, ek het altyd vir gevra, gaan dit met haar, gaan dit met haar kinders, gaan dit met haar hond, en sy het my so te begin nooi na huis toe, dan vat ek my gitaar, en speel ek nou vir haar liedjies, en sy het ons toe genooi vir etes, en een keer het ek Almar saamgebring, en sy het vir my gesê, vir die eerste keer in haar lewe het sy liefde ervaar, nie net deur my nie, maar deur die gemeente wat sy ook deel van geword het, en dit het net vir gewys, dat jy weet, ek kom nou daar in Japan, soos ons nou sê, jy raak so mismoedig, en het voel soos, asof daar nie werk op jou arbeid is nie, of die vrug op jou arbeid is nie, en deur hierdie Tannie, deur die eenvoudige daad van liefde te wys, en die liefde van Jesus te wys, het sy toe by die Here uitgekom, en sy gaan altyd, deur, hoe lank ook al die Here ons in Japan wil gebruik, gaan sy half, regtig die groot les vir my gewees het in Japan, dat 'n mens moenie mismoedig voel nie, mens sien dalk nie die vrug op die arbeid nie, maar die Here het deur sy genade vir my die vrug van hierdie Tannie gewys, en ek het nie eers groot dinge gedoen nie, ek het net belang gestel en net liefde aan haar gewys. Nou sy het letterlik kerk toe gekom met haar boekie en dan sy by die kinderkerk kom sit, want die groot kerk was waar sy het nie lekker alles verstaan wat daar gesê word nie. En dan sy by die kinderkerk gesit en elke dingetjie opgeskryf. En dan sy na die tyd gevra gehad oor in die kleinste detail van die Bybel en die stories wat daar vertel word, dat sy dit kon verstaan. Sy het hierdie begeerte gehad om te weet, wat is hierdie boodskap wat ons kom deel? En so het, soos Nadine sê, het sy by die punt gekom toe waar sy haar lewe vir die Here gegee het. Daar was sy in die kerk voorgestel, toe het sy daar voorgestaan, en dit was ook 'n kosbare dag vir ons gewees. Nou, hier is maar net ander foto's waar ons die geleentheid gehad het om byvoorbeeld met 'n monk wat ander monks oplei, so een van die hoofmonks, daar's 'n stad in Japan wat se naam is Kyoto. Nou Kyoto is waar al die jong manne bymekaar kom by hulle groot tempel en dan word hulle opgelei om monks te raak. En ons het toe Kyoto toe gegaan, juis om nou meer te leer en te verstaan hoe werk hierdie proses van hulle, want jy moet hulle geloof verstaan, jy moet 'n inslag kan hê, jy moet kan verstaan hoekom hulle so dink, hoekom hulle so glo, dat jy die evangelie ergens kan inbring, dat hulle dit ook kan hoor. En hierdie monk sê toe vir my, wat baie interessant was, hy sê toe vir my, ja, een van die boeke wat hulle moet lees om 'n monk te word is die Bybel. En ek was baie verbaas toe ek dit hoor, maar wat toe kon ek dit gebruik as om met hom te gesels oor die Bybel. Ek het hom gevra, wat het hy gedink van die Bybel? Toe hy dit gelees het. En tot vandag toe bid ek nog dat daar 'n saadjie gesaai was in sy hart, in daai dag wat ons saam met hom kon spandeer het en oor dit alles kon gesels het. Nou hier is ook 'n gesinnetjie wat ons ontmoet het, en ons het by hulle, soos die Engels sê, gehomestay. Dan bly jy vir 'n week in hulle huis, en jy leer letterlik op die grondvlak hoe hulle 'n gesin, 'n normale Japaneese gesin, elke dag saamleef en wat hulle doen, en hulle het ons in hulle huis so ingenooi, en ek dink net die jongste seun kon so 'n bietjie Engels praat, maar ons het dit maak werk, en die ma van hierdie gesin het tot bekering gekom, net die ma, en sy het toe die hele gesin kerk toe genooi, en omdat ons toe met hulle vriende gemaak het, kon hulle toe eintlik gekom vir ons, maar en so deur dan ook gekom kerk toe, om ook so die woord te kon gehoor het. En dit het baie lank gevat vir die pa om toe kerk toe te kom, maar op die einde van die dag het hy toe ook saam kerk toe gekom, en tot vandag toe gaan hulle elke Sondag kerk toe. Nou ek weet nie, ons is nou rukkie terug daar, so ek weet nie of
die kinders of die pa al tot bekering gekom het nie, maar ons bid nog steeds regtig vir hulle. Nou, ek wil vir julle 'n storie vertel. Ek hoop nie ons gaan te lank wees nie. So amper klaar. Maar ek het, toe ek in Japan aangekom het, ek myself gesê, ek wil nog steeds aanhou om elke dag gym toe te gaan. Ek geniet dit baie om oefeninge te doen. En ek gaan soek toe vir my gym in Japan. En ek kom toe by hierdie een gym aan en ek sien daar's hierdie jong man wat agter die toonbank werk. En ek het sommer dadelik geweet ek gaan met hom kan vriende maak. Want gewoonlik is Japaneese korter as ek en kleiner, maar hierdie ou was 'n groot geboude ou gewees en ek gedink ek gaan lekker saam met hom kan oefen. En snaaks genoeg, sy naam is Messiah. Nou, ek het later vir Messiah gesê, vir hom verduidelik sy naam en hy was baie verbaas geweest daaroor. Maar Messiah het, toe ons begin 'n goeie vriendskap met hom bou, het ons toe later in ons gebroke Japanees, het ek en Nadine, die een dag voordat hy vir ons kom kuier het ons omtrent 'n hele toneel opgevoer en geoefen hoe ons die evangelie vir hom kan verduidelik. En ons het toe die toneel gebruik van die, as jy skuldig is in die hof en jy word skuldig bevind en daar iemand kom betaal jou skuld. En ons het daai hele opvoering so voorberei vir Messiah en het vir hom so uitgebeeld en vir hom vertel. En net toe ons hierso naby, soos die Engels sê, by die punchline kom, toe kyk hy my so reg uit aan my gesig en hy sê vir my, ek hoef nie verder te gaan, jy stel eintlik glad nie belang nie. En dadelik het jy soos voel jy so in jou hart, jy sink sommer so in, jy dink jouself, joh, dis amper soos 'n klap in die gesig. En hy sommer daai hele toneel net so gestop en hy die gesprek gedraai na iets anders toe en ons het toe verder gesels oor iets anders toe. En ons het toe dit so gelos en vertrou dat die Here ook in sy hart sal verder werk. Maar ek het net my vriendskap vir hom gegee. En een dag, nou, wat ons nou ook genoem het, die Japaneese is baie wetsgebonde mense. Nou, ek sê baie, dan moet u verstaan, dit is maal 100 wat ons doen. En as hulle by 'n straatjie kom wat letterlik so klein is dat ek 'n tree kan gee, dan spring ek oor die hele straat en ek raak nie eers aan die pad nie, dan sal hulle nou daar staan by 'n zebrastreep en daai liggie sal vir die mannetjie sal rooi wys en hulle sal daar bly staan, al is daar nie 'n siel naby of 'n kar naby nie. Hulle sal daar wag tot daai liggie groen gaan en dan stap hulle. En vir ons is dit soos, nou was jy 'n kar, so ek loop net. En een dag gaan ek en 'n diens saam met Messiah en hy gaan wys toe vir ons 'n lekker sushi plek waar ons kan gaan by eet. En ons stap toe aan een kant van die pad en hy sê nee, die sushi plek is nou net oor kan die pad. So ek kan letterlik die sushi plek net daar sien. Maar die zebrastreep is soos 'n halwe kilometer daai kant toe. En dan moet jy eers daar oor gaan en dan moet jy weer daai halwe kilometer terugkom na die sushi plek toe. En natuurlik ons Suid-Afrikaners se eerste gedagte is, kyk, waar is die karre en die hardloop net geoor. En ek en Nadine kyk net so en ons hardloop so oor en hy staan so terug en hy kyk en toe ons net so aan die ander kant van die pad kom, skree hy vir my, hy sê, Christene is nie bedoel om dit te doen nie. en eerste was dit soos, whoops, maar toe gaan staan en dink ek myself, so hy hou my lewe dop. En dit is kosbaar. Want hy het in die eerste plek nie gesê, nee, julle moet nie dit doen nie, dit is 'n wet wat julle breek nie. Hy het gesê, Christene is nie bedoel om dit te doen nie. En toe het ek eintlik vir die Here dankie gesê. Dankie Here, want hy hou my lewe dop. So dit gaan nie net altyd oor dit wat ek hoef te sê nie, of te probeer die evangelie verduidelik nie. Die Heilige Gees werk, sonder dat ons eers iets hoef te sê. Ja, hier is maar net 'n foto van een keer wat ek in die park bietjie gitaar geoefen het en toe ek so opkyk, dis die dogtertjies wat voor my staan en toe kon ek vir hulle vertel ek is 'n sendeling en ek ken Jesus en vir hulle liedjies ook gesing het. Hier is maar net klomp foto's waar ons nou kulturele dinge bygewoon het, leer om hulle kos te maak. Daar is soos die Japaneese hou van elke seisoen is daar een of ander fees of 'n ding wat hulle doen en dan gaan ons maar net so intoe saam met vriende en beleef hulle kultuur en so deur soos ons sê die vriendskap evangelisasie metode
Want die Japaneese is nie 'n nasie wat oopmaak baie maklik nie. Hulle is baie teruggetrokke mense, hulle word in hulle samelewing geleer dat jy pla nie iemand anders met jou probleme nie. Jy hou dit vir jouself. En dit sluit in jou ma en jou pa. Jy pla nie jou ouers met jou probleme nie. Sorteer dit self uit. As jy probleem by die skool het, gaan sorteer dit by die skool uit. Maar emosionele probleme of depressie of enigiets soos dit, jy hou dit vir jouself want jy belas nie iemand anders met dit nie. En dis hoekom dit eintlik dit so moeilik maak om ware vriende te maak in 'n nasie soos dit. Want jy maak jou vriende, maar niemand raak persoonlik soos ons nie. In Suid-Afrika kan jy in 'n ry staan in die winkel en jy begin met hierdie persoon gesels en 5 minute later vertel jy hom al jou sorges en jou probleme en jou laste en jy huil saam vir 5 minute en daar gaan julle en jy weet nie eens wat mekaar se naam was nie. Maar in Japan is dit glad nie so nie. Die persoon agter die til, jy kan nie vir hulle vra, so hoe gaan dit met jou vandag nie, want hulle sal so stom staan en jou nie eens antwoord nie, want niemand het nog ooit vir hulle dit gevra nie. So dit is 'n nasie wat so moeilik is om die evangelie te deel, want die evangelie is 'n persoonlike ding. Dit is iets wat jy vir daai persoon persoonlik vra. Waar staan jy met jou lewe voor God? En hulle sal dit vind baie snaaks en vir hulle eintlik nie reg dat jy hierdie persoonlike goed met hulle of hulle vra of deel nie. En daarom vat dit 'n lang pad en baie gebed en natuurlik ons is instrumente in die Here se hand. Dit is nie ons nie. Dit is nie ons met ons fancy woorde of soos ek in 'n diens so hard probeer het om 'n play op te voer. Partykeer is dit nodig, maar dit is nie waar die krag lê nie. Die Heilige Gees is die een wat harte oortuig. Selfs 'n Japanees wat 'n klipharde hart het, wat nie sy persoonlike lewe met enigiemand wil deel nie. En dit het ons besef, dat ja, Japan is nou Japan, maar hier in ons land, in die dorp langsaan, in ons eie vriendekring of familie, kyk elke persoon na ons lewe. Hoe lewe ons? Stap ons so, dat sonder 'n woord, jy die evangelie kan verkondig. Sonder een woord, dat iemand sal sê, daai persoon dien die Here. En dit is iets wat ons onsself moet herinner, dat ons moet so 'n noue verhouding met die Here hê, dat die Heilige Gees, dat sy krag uit ons uit sal vloei na die mense langs ons. Ja, ons was sommer net afsluit met hierdie toekomsplanne. So ons was nou 'n ruk terug. Ek kan nie presies onthou wanneer ons hier by julle was nie en intussen is toe nog nie terug Suid-Afrika, terug Japan toe nie. So ons het intussen ons studies voltooi. So beide ek en Almar het nou ons teologiese grade by SATS voltooi, waarvoor ons so dankbaar is, want dit maak weer ander deure in Japan oop, veral omdat ek ons gesê het hulle so akademies gefokus is. So ons eer die Here dat hy ons daardie deursettingsvermoë gegee het. Ons het al opgetel die jare wat ons studeer het, hy by die IUP en die Kweekskool en die Japaneese taalstudies en nou die SATS, moes ons eintlik al doktersgrade gehad het, maar nou het ons daarom ons teologiese grade. So intussen is ons nog besig om gemeentes te besoek, en wil ek net vir 'n oomblik gestil staan om vir julle te sê, in hierdie 2 jaar, ons is nou seker al 2 jaar terug in Suid-Afrika, nooit gedink ons sou terug wees nie. Ons het regtig nooit, ons het gedink ons gaan en ons gaan nie weer terugkom nie. En die Here se weë was net heeltemal anders. Ons het teruggekom en ek het uitgevind ons swanger, ons stasie het gesê ons moet bly. En weet julle, ek het baie oggende, kan ek eerlik vir julle sê, so skuldig gevoel dat ons nog hier is. Ek het so almal belas deur te sê, wat soek ons nog hier? Mense ondersteun ons in Suid-Afrika en ons is nie op die sendingveld nie. Maar nou in retrospeksie sien ek absoluut die Here se hand. Die feit dat ek vandag hier kan wees en môre is my pa se begrafnis en dat ek 2 jaar gehad het om daar te kon wees vir hom, sien ek die Here se hand in my lewe. Sien ek die feit dat ek hier geboorte kon skenk aan Lia en nie dit hoef in Japanees te gedoen het nie, weet ek nie weet hoe ek dit sou doen nie, is alles die Here se genade. En kan ons maar net al ewig vir hom sê, Here, ons lewe is in u hande, hier is ons, gebruik ons en stuur ons wanneer die tyd reg is. So ons wil regtig u
aanmoedig en vra om saam met ons te bid. Ons poog met ons hele hart om November weer terug te gaan. Ons sou Julie gegaan het, en toe het hulle vir ons gesê, hulle het te veel sendlinge ontvang aan daai kant, so ons kan nie kom nie, maar ons beoog om November te gaan. En dis regtig, ons wil u aanmoedig om asseblief saam met ons te bid, dat die deur nou vir November sal oopgaan. Ek eer die Here, ek is so dankbaar dat ek môre daar kan wees my pa se begrafnis, maar ons verlang regtig om terug te gaan na die sendingveld. So dit is nou wat ons toekomsplanne behels. Ons hoop regtig dat ons November sal op die vliegtuig kan klim en gaan. Ja, en ons vra dat u waarlik hierdie pad saam met ons sal stap. Nie elkeen van ons kan in 'n vliegtuig klim 14.000 kilos en in 'n ander land gaan werk nie. Maar u kan vir ons bid. U kan die fondasie wees van waar ons wegspring. Ons het hierdie fondasie nodig, die gemeente. Waar ons weet dat daar's iemand by die huis wat aan ons dink, wat vir ons bid, wat ons opdra aan die Here. Want sonder u kan ons nie hierdie werk doen nie. Ons het u nodig. Ons kan nie alleenig daai kant gaan staan nie. Dis soos die soldate wat in die voorfront staan. Hulle het die weermag agter hulle nodig, die tanks en die vliegtuiens en die basisse waarvandaan die kommunikasie gedoen word, is nodig vir die geveg om daarvoor gewen te kan word. Nou as ons nie u het wat vir ons intree nie, dan gaan ons nie hierdie werk kan doen nie. En ek sê altyd dat as iemand intree vir die werk wat daar in die veld gedoen word, dan gaan hulle dieselfde beloning kry as wat daai persoon in die veld die werk doen. Want hulle tree in, hulle staan saam. Ons as Christene is ons hierdie liggaam van Christus. Ons kan nie die hand afhaal en hom daar ver gooi in Japan en hy kruip daar rond en doen die werk self nie. Nee, die liggaam is een en hy moet saamwerk. So ons dank julle, ons vir hierdie geleentheid dat ons hier kan wees vanaand om weer dit ook in julle harte wakker te maak en selfs julle lewe so in te rig dat daar waar julle loop, dat die evangelie deur julle lewe verkondig kan word. Nou ons het hierdie boekmerkie vir enige van u wat dit wil by ons kom vat. Ons nommers is hier op, ons WhatsApp nommers, ons e-posadresse as julle ons nuusbrief wil ontvang en die pad wat ons stap ook saam met ons wil lees wat alles gebeur, dan kan u net van hierdie by ons kom vat en dit ook so ons kan volg. Nou moet ek vir Dominee terug oorgee of kan ek maar net afsluit? Kan afsluit. Baie dankie julle twee. Baie dankie vir julle harde werk om hierdie aanbieding te kon gedoen het en die tyd wat julle uitgekoop het om in die nag hier na ons toe te ry. En ek dink julle kan verseker wees van 'n gemeente wat vir julle gaan bid. En dat die Here vir julle sal lei op julle pad vorentoe. Hoe sê mens dankie in Chinese, Japanees? Wat sê goed? Arigato gozaimasu. OK. In Chinese sê ons daarom net xie. Ja. Ekskuus. So, maar baie dankie. En mag die Here vir julle ryklik seën op die pad vorentoe saam met die ou klein ding. En ek gaan net vra dat ons net gaan staan, dan gaan ek net vir hulle twee saam vir hulle 'n gebed doen en dan gaan ons vandag, dan kan jy weer met hulle kom gesels want hulle het nie alles vertel wat hulle moes vertel. Daar's nog baie om te vertel. Kom ons staan almal en doen ons net 'n gebed saam. Ja, staan nie by my. Ons dierbare wonderlike hemelse Vader, ons sê baie dankie vir Elmar en vir Nadine wat vir ons hierdie aanbieding gedoen het en ja Here, dit is presies dit wat ons vanmôre gepreek het, dat daar elkeen 'n sending hart sal hê vir 'n verlore gaande wêreld en Here, terwyl ons nou ook gehoor het van so talle net in Japan wat nog nie u wonderlike verlossingsboodskap gehoor het nie. En Here, ons wil kom bid dat u vir hulle sal versterk, dat u hulle weer vir hulle gelyk
ryk sal maak. Ons wil bid, Here Jesus, dat U hulle ryklik sal seën op alle gebiede, die finansiëel, hulle gesondheid, hulle beplanning vir teruggaan en alles daarmee saam. En Here, dat U hierdie twee mense sal gebruik in U koninkryk tot U eer. Baie dankie, Here, dat ons in U kan rus daarvoor en ons bid, Here, dat U verheerlik sal word. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die wonderlike gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met U elkeen. Amen.